dan kerm my ja. Soos 'n kind wat skreeu en aanhoudend vla. Met hier om my ja word wel te vra. Kom ek stel 'n bos en nonetjie roep my. Arme na die eikeland. Hy is die mooiste blom wat uit die Matiland kom. Arme en ek moet gaan. Sorry. Gaan. Die man is met zo'n amateur visserman ook bij de zee. Maar voordat we daarbij komen, je weet dat die bij de Westkust gehoord van een man. Hij had gereden met een bakkie op de zee. Hij had die kreeft net gegooid. Hij had een groot baard aan. Maar vertel zijn vriend toen hij bij die kant komt. Hij is nog bezig met die touw en die netten en daar komt zo'n valsjappel en hij valt over die kant van die scheet. Mijn topboot aan, maar ik kan niet zwemmen. Die vissermannen kan maar 3/4 niet zwemmen. Hij zei net zo 3 keer opgekomen. Elke keer als hij ik kom door die water, zei hij die topboot. Ja, maar hij kan niet, hij wil niet inschoppen. Hij zei, daar is die man weg. Hij zei, nou stik je die roeier in. Die man moet nou in die roeier gaan. Hij boel hem nou. Weg, die man is weg. Dat is een tragedie. Die man zijn vriend het nou verdrank. Hij zei, nou trek je met de anker toe op. Maar nou voel je dat, maar die zee had wel zo'n schim om je scheet. Nou voel je dan aan die ankertoe is dan abnormaal zwaar. En hij trekt, en toen die anker uitkwam, dus zat die ouw, wat nu al 5 minuten onder die zee is, aan die ankertoe. Hij noemt me les waar. Dus als die schim uitkomt, dus die schim zo om zijn baard, en toen ik kom voor je water, wat is waar ze zei, voer die vader is niet vals onder. Nee, maar Tola, dat is mijn vraag is dat jij niet zo voor die doodvaart. Doe jij ook een sukkel om onder asem te halen? Danny, hoe is je stil? Wat zei je? Hoe zei je niks? Nee, hij zei, hoekom zeg ik niks niet? Nou, dat is nou eerlijk. Er staan 2 van jullie prachtige mannen. Je weet je krijgt ons ex-bijliefhebben. Dus zit een daar voor mijn kantoor. Zo op die ochtend. Toen zei hij, kom aan hier voorbij gestapt. Toen zei hij, Jess, wat zei jij? Hij zei, nee, ik zei, Fokko. Hij zei, nou praat jij. Misschien is het nog niet in ieder geval, maar je weet wel, je zei dat hij rugby gespeeld heeft, die Dom Dovers. Van Velderen had ook gespeeld, rugby gespeeld. Nou, die Dovers gepraat, die heeft een vreselijke mooie story in mij vertellen van die Dovers. Ik ging eerst vertellen hoe die story loopt. Ja, hij zei van mij, hij noemt Jaapie, Ray van Dwars Kersbos. Nou, Doverman, praat met jou. Ja, maar ik wil eerst zo praten. Je weet, om die story te vertellen. Oh, skies. Hij is bang. Hoe die story nou lei is. Nou zei hij noemt Jaapie, Ray van Dwars Kersbos, hier, Laaiplek, hier Velderen, oor die Bergenveer. En toen oor die Bergenveer zei hij van Jaapie, moet je stadig rijden. Om Jaapie rijdt 55. Hij zei, kijk hier, die hebben ze nou hier rond, maar die Kersbos krijgen. Hulle waai so. Hy sê hy ry maar die Kersbos vlieg so verby, soos om Jaapie nou ry. Hy sê by Bergrivier-stasie. Daar volg hom om 4 wiele in die lug. Nou sê hy vir my. Hy sê ek het nou Daapie. En Daapie ry pas Kersbos. Hier praai plek. Hier by die Bergrivier. Oor die Bergrivier sê hy sê om Daapie met paardig ry. Om Daapie ry 55. Hy sê Kersbos die PD by. Hij zei een bijvergepestatie pokje om pom. 4 pillen in die lach. Maar dat is helemaal om, ja, hij is recht aan die 4 pillen in die lach. Ik heb inderdaad nog de story gehoord van die dood. Excuse, ik praat met de films, gaat nog net weer lekker. Maar die 2 ouders hadden op die grens op wagen zitten. En die ene is ook een dove. En dat vertel het met respect van die dovers. Ja, maar dat speelt meer met die dagen. Nee, maar in ieder geval, toen vraagt die sergeant van die dove, hij weet ze dove, hij leest ons lippen. Zei, ik ga net gauw was toe, broek losmaken. Zei, oké. Toen ga hij. Toen hij net terugkwam, dus zei die dove van, nou, ik ga weer. Kijk, zijn rug. Toen die dove nog terugkwam, zei, hoe kom jij? Pa, zo hier stukje, daar stukje. Hij zei, dit moest een bomaanval. En kijk, de vliegtuigen. Zat hier. Zat daar.
Oa. Later toe gaan die sergeant nou weer. Hij komt terug en zegt weer door, maar jij vraagt van mij. Beetje hier, beetje daar. Maar hoe kom jij zo groot zoals ice cream cone? Ik zeg, ik kan niet horen. Kijk, water vliegt daar. Je weet, ik heb nog onlangs een vreselijke ding gehad met de familielid wat dood is. Maar toch, kan ik net voor hem zeggen. Ja, oké. Wat doen hier nou boek wat die doofes mee lees? Een dom? Bruil. Nee, dis die blinders. Die doofes lees allemaal gewoon mee. Dus die, het tannie van mij dood. En toen was een vreselijke, dit was mij indag zo'n mooi ding van een boedel. Man, jij praat door, dan was het mij bijna aan de hand. Weet, een meisje was dood, maar ons moest niet dood gaan. Dood was slecht. Maar aan mijn familie is daar nu gebeurd en is van, alle bespreekt over dood. Ja. Gaan we die dood gaan doen. Maar zo besluit mijn oma ook nog een aan. Oh, het was die ochtend, zij is niet vroegochtend erbij, zij heeft nog gevouwen, zij wil doodgaan. Ik zei, eiter, hoe kom op zo'n ongeleerd tijd? Nee, maar zij zou nog gaan. Nou gaan ons naar die hospitaal toe. Ik kom aan, man, nou staan een klomp vals neven en van mij nou in die gangen met net zulke, ja, dat is boekjes, nee. Ik zei, wel, waarom toch even niet? Mijn oma heeft besluit, ze wil doodgaan. Ik zei, man, dat is gewoon maar los nou. Ik zei, dingen hier. Nou, ik voel ook zo aan mijn ziel toe. Dat ik het nou oor 5 en 6 maanden voor haar bijgestaan, nou kom die kinders allemaal. Ik gemoedens oor die boel. Nee. Ja. Dat is eigenlijk maar waar hoe het gaat. Nee, want je kent me zo van mensen. Maar je hebt ook nog bij aan de regime met die gedachte daarom. Dat is zoals een mens zoals ik je zou doen. Ja. Stap ik in die kamer en zei Lennon, man, ze halen niet asem en ze blaas niet zo. Ik zeg nee, zwak, ze kan niet in de keer nou nog een handsign maken, maar ik roep die dokters en ik roep om te om voor 10.000 rand en zei man, man, een beetje zo'n broekje losschrijven. Je weet dat zij nou, dat ik nou alles erg van die kom kunnen met bouquets in die gang staan en schrijven. Zo praat ik, man, zei nou, poef, ik bied jij zei ja. Je weet, en zo schrijf ik nou. Dat ik nou alles erg, maar ik stap uit, die kinderen nog steeds voor mij nog mijn snaak zo aan. En niet een week later leidde ze van haar weg. Je weet hoe dierbaar was hij. Ik help er de meeste, want ik weet nog echt de meeste krijg. Ernstig. Man, een week later, ik moest me dood ook iets ongesteld. Maar roep die kerel met die zwak toegaan, maar zo taai voor ons. Maar dat is neefjes en nuggetjes, dat hebben ze heel. Lopen om nog een zet in een zaal. Nou zitten we in die zaal en zeggen, maak ze maar klaar, want ik weet maar nou echt nee. Ik heb me nou wel uitgeschreven. Ja, ik weet, ik heb me nou gevoel, ik heb me wel die meeste bouquets genoemd. Nou zei die kerel met die zwart bouquet, nou zei fossiele 4 en 5 en ik ken niet dat. Kloesiele. Ja, kloesiele, oké. SF, jij erf nou die lot. Ik zei, ja, ik heb zo vermoed. En die andere spel nog eens een nieuws, maar ze gezegd van net zo. En hij zei ook zo, laat na hospitaalkosten en begrafeniskosten kussen die zo afbetalen is, kan jij nou die hele lot krijgen. Mijn god, kan. Zo'n onbescheiden wees moet er toen 9.000 rand inbetalen worden. Lang geleden. Destijds natuurlijk ons nou nog Jenny en Ernstig Springbok rugby gespeeld. Wat, excuus dan? Dat is nou lang geleden. Toen ons nou nog Springbok rugby. Toen kom hierdie trekkersmous. Kom hy nou by die boer aan. Hy verkoop trekkers. Jongen, hij komt daar aan en hij zei vir die oom, hy sê, sien hier hang 'n foto van om Jannie Swits, hy sê. Hy sê, oom, nou wonderlik wat hierdie man vir Suid-Afrika beteken het, hè. Hy sê, ja, nee, Boeta, nee, nou is jy reg. Hy sê, daai man het vir Suid-Afrika verskriklik baie beteken. Hy sê, nee, ek is bly oom, ek verkoop eintlik trekkers. Hy sê, Boeta, met jou hart soos wat hy is, skryf vir my daar 2 op, asseblief. Hier nie smous is daar weg. Prys, niks gevra. Nee, ek vra nie prys nie. Hierdie ou se hart is reg. Smat. Kom weer al by 'n boer se plaas aan. Hier hang 'n foto van Dr. Herzog.
Hy sê, oom, is dan wonderlik wat hierdie man in Suid-Afrika beteken het. Hy sê, oh ja, nee maat, nou praat jy. Die donders het klomp sap biere van my stem nie saam met jou nie, maar dit, nou praat jy. Hy sê, oom, ek verkoop eintlik trekkers. Oom nie belangstellende pad. Hy sê, skryf vir my daar 4 op. 4, groot is. Just, maar die ou vorder man, jy weet, hy kom agter die triek van hom werk. Ry na die volgende plaas toe, toe hy so in die ingangsportaal instap. Dis 'n groot foto van die paus. Ek dink, ja, hier sal hy met fyn trap. Maar hy kan nie mooi verstaan wat soek hierdie oom nou met die paus se foto nie. Hy sê, oom, dan wonderlik wat hierdie man gedoen het vir Suid-Afrika en vir die wêreld. Hy sê, hey, nou praat jy. Hy sê, oom, ek verkoop eintlik trekkers. Oom nie trekkers koop. Hy sê, ja, skryf maar daar vir my 4 op. Skryf op, jou hart sit op die regte plek. Jongen het klaar die bestelvorm ingevul van hierdie 4 trekkers. Hy sê, oom, ek het nou klaar hierdie trekkers aan oom verkoop en so aan. Sê net vir my, oom, wat maak oom nou met die foto van die paus hier in die ingangsportaal? Hy sê, waar? Hy sê, hier so, oom, sien oom met 'n foto van die paus. Hy sê, paus? Donders en smous het vir my gesê, is Frik de Pre. Daai man het nou wees kos op my erf van weet. Die drang, excuse dat, die drang, as jy so ook maar 'n dwelmmiddel, jy weet. En die mense is vreeslik bewus dis daar van die dwelmmiddels. Nou kom hier is 'n sand van so'n dwelmmiddel krassers af. En hy is vreeslik bewus van hierdie goed. En toe hy om sy huis hoekom, toe staan sy seentjie hier agter die watertank. Sien jy die seentjie net so? Hy sê, wat maak jy? Hy sê, pak sneeuwe. Hy sê, wat sneeuwe jy? Hy sê, pak Kool-Aid. Hy sê, wat sneeuwe jy Kool-Aid? Hy sê, vir die verkommel, pa. Toe sê, help me daar. Hy sê, nee, pa, maar dan smaak ik snoordam lekker dan. Sorry, nee, ik wil die ding een beetje van die pad afgevat. Ja, maar ken jullie die storie van hierdie krab? Hulle het hom met die kroeg uitgegooi, nee. Nou lê hy daar voor die kroeg se deur. Stukken. 2 uur die nag. Hier kom 'n perd verbygery met 'n kar. Hy sien, hier lê die arme ou. Hy weet nou. Daai ou vannag by die huis kom is dit moeilikheid, jy weet. Hy dink hy gaan hom oplaai. Hy stop daar so. Hy sê, "Hoorie, wie's jy?" Hy sê, "Kusie Pretorius." Hy sê, "Kusie, waar bly jy?" Hy sê, "Ek bly daar in Kortstraat 67." Hy sê, "Hoorie, Kusie, nou maar, kom ek vat jou huis toe." Hy sê, "Sal lekker wees, dankie." Met soda. Met soda. Jongen, hy laai vir Kusie in, nou ry hulle. Dit is net so blok gery. Hy sê, stop, nee, nie zo. Hy sê, wat is het nou? Hy sê, weet jy wie's ek? Hy sê, ja, jy het mos my gesê, Kusie Pretorius. Hy sê, o, nee, dan heb jy maar ry. Hulle het net so blok gery. Hy sê, stop, net nie zo. Hy sê, Pel, wat is het nou? Hy sê, weet jy waar bly ek? Hy sê, ja, jy het gesê Kortstraat 67. Hy sê, o, jy weet, ry dan maar. Net so blok gery. Hy sê, stop. Wie is jy? Hy sê, ek het vir jou gesê, ek is Paulus. Hy sê, o, ry dan maar. Hy probeer net so 2 blokke. Hy sê, stop, onmiddellik. Niet hier zo. Hy sê, luister, perd. Ons gaat nooit by jou huis kom soos jy nou aangaan met hierdie gestolpery. Wat is dit? Hy sê, nee, ek wil net vir jou vra. Het hy Donders die Efesiërs met vir jou teruggeskryf? Eén aan het tien moet de mensen huis toe gaan. Hè. Je kan nou lekker gaan en lekker keer, maar dan moet je huis toe gaan. Nou wil ik jullie net vertellen van die 6 ouwens van Klein Willem. Dat ook zo bij een functie geweest is. En toen reden we naar huis toe laat. Zo is ons nou. En maar dat was bij Nieuweland. En dan reden we huis toe. En toen nou hier, maar nou weet die ouwe nou de warren is om te zingen, hij moet drijven. Dan rijden we met die combi. Maar toen nou hier Ressenberg afzakt, zit er eens dal toe, ons bierdorp. Dus zien we daar staan een merry-go-round. Onder en zit er eens dal. Toen zei hij in, maar kijk mannen, nou moet ons gaan merry-go-round rijden. Maar nu is het zo na morgen 12:30.
Is die vage drankdollar? Nou ja, dat is warm. Dat is wel gekeierd. Nou zakken we daar, maar nou zijn zo'n breinmannetje waar die plek oppast, hij is nog niet dood. De kleren zien. Trouwens, Nico Nel met die story vertellen. Hij zegt wel, nou, dus, maar dan komt soms maar die wijn uit, dan gooi maar het hard in zondagmorgen. Hij zei, luister man, ons wil nou, hij swings rijden. Hij zei, nee meneer, maar hier wordt hij nou swings rijden. Dat is nacht, dat is zo. Nee man, maar alles zien, hij is ook al zo wandrom. Nou gooi dan zo maar nog een glaasje in, nou vat heel. En later is hij heel joviaal en hij zet op die swings. Nou zet hij zo, maar hij pakt er nogal mooi uit dat hij mooi gebalanceerd is. Hij is swings door hier. Hij zei, mannen, maar alles zei van mij in die swings uit. Hij zei, ons wil niet spelen, ons wil swingeren. Jij moet opstoot. En hij gaat naar bij die Lester Engine, maar hij vat nog zo'n swing in die bordel, want dan leg je hem nog uit 3/4 bordel, brengen we naar de oren. En hij staat die Lester. Maar hij is zo'n boutje die geitjes, je weet waar de accelerator, waar hij altijd loopt. En hij boutje halen eten is zo de accelerator heel op. Daar voorbij, daar voorbij. En hij trekt die klad in. Dat is de dollar. Hij man zegt met dollar, maar weet je, hangt zo gelijk met die wiel. Maar wat rij? Hij zei, broer, nog rijden, hij jongen, als laat in huis. Hij man, als laat in huis en hij vat de bordel. Ons rijden, dan schreeuwen van elkaar, maar het hangt zo gelijk met die wiel. Hij zei, nou, als je nog later aan zag, hij man. En hij slaapt hij. Hij zei, tot zondagmorgen 2:30. Toen hangt het nog zo. Hij zei, toen begon slik, hij las nog zo zijn diesel raak, hij zak hij swing zo, Hij zei, als je amper op de grond gaat tellen weer op, van hij weer zo wazen. Hij zei, dat schreeuw hoor hij man. En hij man wordt wakker en hij hoort, hij denkt zijn diesel uit. En hij vat, hij kan diesel en hij gooit weer. Hij zei, hij vat weer wijn en hij gaat zetten weer uit in zijn geest. Hij zei, in de tweede slik, hij vat alle weer. Hij zei, maar ons schreeuw hem. Maar hij hoort je wanneer de engine erin gaat. Hij zei, maar als het zo wat strip gekort om mij swing. Hij zei, zondagmorgen zo 5:00. Nou gooien ze maar die shell en die slip als ze daar voorbij gaan. Hij zei, hij man wordt weer wakker en hij hoort hoe die ding slak alweer. En hij tel hij shell naar beneden, die kan hij al door, die komt nog niet. Hij zei, maar toen hij diesel gegooid door, hij zei, maar inhoud, moet zo. Hij zei, en toen, rij jongens swing. Toen hij engine vol. Hij zei zondagmiddag, zo 12:00. Toen zag hij swing zo. Had het betekent zo, zo'n ooievaar wat komt landen en het tellen weer zo uit. Hij zei, maar dus hij swing, ik kom toen uiteindelijk op staan. Toen zo zwak gekot. Hij zei, nou rij als hij is toen, nou zit die tom vrouwen. Die 6 vrouwen zitten nu al bij elkaar, je weet, van die mannen. Met voetbal. Hij zei, toen hij instapt, toen zei die vrouw, luister. Jullie hoeven nou niks te zijn. Jullie was naar voetbal toe en jullie zelf geniet. En ons had alle politie, ambulance en dokters, telefoon. Ons had jullie alle begraven, hier komt stap jullie in. Maar ons gaan niet meer jullie bekleding. Maar daarvoor, van jullie vanavond, van ons zit er daar toe, als Amerika rond ons mag gaan. Als je sukkel moet hakel, dan moet je net voor je stopwoord krijgen. So, kijk, ja, kijk, je weet dat je nou, daar waar je vaststeek, daar zit je net hierdie woord in wat je altijd makkelijk zegt. Kijk, Pieter zei het bijgehakel nie. Ek het so Pieter, ja, hij het altijd hierdie, toe werken nou vir hom hierdie woord in, sien. Toen vertel hij nou die story toe, hy en sy pa gaan jaggen daar by Limpopo. Hy sê, toe gaan ek en my hak en pa en ons gaan jag daar langs Dit is een gewone pa. langs die hak en Limpopo. En hy sê, ons het die aand nogal lekkere hak en vleisie gebraai. En ons gaan kruip toe maar in die hak en komberse in, je weet. Maar ons was net mooi aan die slaap, toe is daar hak en lawaai buitenkant ons tent. En my pa sê vir my, staan op en gaan kyk wat maak so hak en lawaai. En ek sê vir my pa, ag nee wat, dit is seker maar net hak en hyena of hak en leeuw of hak en sekoe wat uit die rivier uitgekom het en iets soek om te hak en eet.
en toe slaap ons verder. Maar ons het weer net hak en slijmer, toe is die hak en lawaai weer daar. En my pa sê vir my, nee, staan op en gaan kyk wat maak so hak en lawaai. En ek sê vir my pa, nee wat, dit is seker maar net hak en hyena of hak en leeuw of hak en sekoe wat uit die rivier uitgekom het en iets soek om te hak en eet. En ons slaap verder. Maar ons was weer net aan die hak en slaap, toe is die lawaai weer daar. En my pa sê vir my, kry nou jou hak en gat en rad en gaan kyk wat maak so hak en lawaai. En ek sê vir my pa, ag nee, wat, dit is seker maar net hak en hyena of hak en leeuw en toe klap my pa se hak en boet agter my oor met sy voet nog daarin. En toe weet ek, hy is nou hak en ernstig. En weet toe ek buitekant kom, toe is het glad nie hak en hyena of hak en leeuw of hak en sekoe wat uit die rivier uitgekom het om iets te soek om te eet nie. Toe is dit 'n fucking olifant. Luister, ik kijk naar die Mossie. Hij heeft dus ook een oogprobleem. En dan zag ik wel aan voor je zeggen, die ouders met die ogen wat zo. Maar die oude was nou skil, maar niet zo skil. Hij heeft zo gekeken. Weet je, zoals een krab. Ja, maar ik ken het ook zo. Nee. Die tranen nou tegen dokter en een dokter, die weet nou, laat hem nou al die goed opgezet, wat die oren met recht trekt en dat je maar niks werken. Nou gaat hij later naar die dokters toe, die dollars zo gooien, die met die kralen om. En hulle sê vir hom, nee, maar hy moet die goed... Songololo, Songoma. Dat sê... Ja, hulle prik op, Ja. Maar hulle sal een dokter moet kruien. Hij moet kruien trekken en dan moet hij die sop drinken. En dan moet hij kruien eten en dan moet hij s'avonds 2 eiers op zijn oor zetten als hij gaat slapen. Ja, maar ik kan dat... Ik zei, dokter, maar alright, dan moet ik je met me helpen. Maar hoeveel kost het? Hij zei 10.000 rand. Hij zei, nee wat, hij kan je nog niet bekostigen, maar hij maar zo aangaan. Maar die wegleggen hoor. Maar 14 of 3 maanden later, toen kreeg die, hoe is die mensen naam? Songoma. Kreeg die man in de straat, dus staan zijn oor net zo. Recht. Hij zei, hoe heb je je oor recht gekregen? Hij zei, nee dokter, ik heb het gemaakt wat jij zei. Hij kreeg, maar ik heb die, ik kan je niet bekostigen. Toen kom ik mijn eigen krijgen. Ik heb het getrekt, ik zeep sop, ik vreet hij goed. Hij zei, en s'avonds ze gaan leer. Hij zei, maar eerst aan. Als mijn eiers hier komen, dan is die oor klaar en Nou nee, ik zeg niet, maar je ziet, die eiers. Die eiers. Kijk, je praat dus van jullie, over die eiers wat zo leeg. Laat me denken aan jullie perd. Ik bedoel, die oor wat zo leeg schiet. Ja, die oor. Je moet een perd doen. Nee, Tiny, hierdie ouwe, hy trou met hierdie meisie. Jong en hulle is daar nie, vir hulle wittebroodsnag boek hulle daar in by Johan Karosini, jy weet daar Paternoster. Dier. Ja, dier, maar is moeite werd. Moeite op. Hij betaalt toch eens lekker. Dis reg. Jong, hulle boek daar in en hulle in die kamer inkom, toe sê sy wil net gou 'n bietjie gaan was en so aan. Ja. En sy haal haar kindsbeen af en sy sit hom daar op die bed. Ja. Maar kyk nou nie dat hy nou nie weet van die kindsbeen nie, hy het voor die tyd geweet van die kindsbeen. So. Jong, maar hy's 'n ingenieur, jy weet mos hoe werk ingenieurs se koppe. Hulle wil weet hoe werk hierdie ding. Nou het hy die hele been nou uitmekaar uitgemaak om te kyk. Wat maak nou hierdie been dat hy beweeg, jy weet. Dis nou springkies hierso in washers en vere en die hel weet wat alles, maar hy het mooi bymekaar nou, jy weet, en hy haal die ding uitmekaar uit, nou weet hy nou hoe werk hy. En toe hy so die ding nou daar op die bed uitgelê het, toe hoor hy, daar flush die toilet. Toe weet hy, hierdie meisie gaan nou terugkom. En hy begin terugsit aan die been. Maar kyk, hy kry nie lekker reg nie, nee. Want hy weet nou nie meer watter springpas nou waar en watter washer kom nou waar in nie. En hy besluit, as hierdie meisie hier kom, wil hy glad nie as hier wees nie, en hy vat die pad.
Hij hardloop kroeg toe, hij kom uit de kroegman en zei, kroegman, geef mij gewoon niet dat dubbel, alsjeblieft, gewoon. Ik geef me dubbel, ik sluk hem weg. Hij zei, luister, geef mij niet gewoon nog een dubbel. Kom een paard die langs hem, hij zei, voor luister, hoe komt er een geezer vannacht? Hij zei, Pel, ik het moeilijkheid. Ik en mijn bruid het hier in de kamer ingeboek. En haar een been lê helemaal uit mekaar uit op die bed. Ik wil niet daar wees nie. Ik kon zeggen, maar dan jy mos die moeilijkheid, hè? Ik is hier samen met mijn schelm. En al 2 haar benen is uit mekaar uit en ik die donderse kamernummer vergeet. Kom maar, je moet daar een story vertellen van die safety belts. Dan hebben we aan elkaar praten met Chile en Kaas en dan ga je goed met elkaar krijgen. Ja, maar vertel een story van die safety belts. Kijk, dat is een kleerling man, die van die mannen. Hij is de eerste man wat de bicycle gehad heeft met safety belt. Hij zei van nieuwe tubes gezet. En toen haalde hij die oude tubes uit. Toen dacht ik, wat maak je nou met die oude tubes? Toen knop hij die in, die kan dan die hendels vast. En die kan achter aan die carrier. En die andere in weer zo om. Hij zei, als je op je bicycle komt, dan zet hij die, al loopt er zo een kruis, dan zet hij die 2 tubes zo op zijn schouders. Dan voel je, nou zet hij lekker vast op die bicycle. Hij zei, ik voel, hij is een veilige bicycle rijder. Maar zo stiel zijn naam, nou van die plaats af, om nou komt hij goed op je dorp te komen, bij zo'n houtkassie, achter op die carrier. Hij zei, ik kom nou daar onder andere margarine en die en die en alles nou in die kassie, nou stop je ook bij die bar. Vat hij een paar snapsen. En zo staan die bicycle in die zon. Hij zei, nou die margarine gesmeld. Dan loop je bij die houtkassie, kan op die tire en op die remmen op. Maar hij heeft me niet voorbriekje, want die klippen kan je niet voorbriek vatten. Hij heeft net achterbriek. Hij zei, toen hij uitkomt, dus zien hij, dat is laat. Hij moet laten raken, want hij moet nog lopen melk. Hij zei, die dorp uit en ik vaar die berg af. Hij zei, maar toen je die berg af gaat, doet staan en trappen, want hij is haastig. Maar hij zet zijn safety belt aan met die opklim, want hij weet, hij wil vannacht rijden. Hij zei, en toen je die berg hier afgaan, toen dacht hij, zijn voet is een beetje hoog, want die wind bij zijn neus ga je en dat hij net zo geknopt achter zijn kop. Hij zei, die tranen lopen achter zijn oren op, zodat hij weer zo ooit bijna ding. Hij moet net zijn brieken testen, want hij is een kort rijtje in die berg. Want hij werkt niet op die spoed, zo kan vatten. Hij zei, maar zijn tandpijn, hij de tand wat stikken als die wind bij en hij tanden. Hij vliegt, zoals een trein. En ik ga zijn bek toemaken, want hij 2 tanden wat uitgroeien bij de poel. Hij zei, als het regent, hij tanden nat. Hij zei, toen ja, nee, toen voelde die brieken en hij voelde haast niks, van die margarine is op hier. Hij zei, toen hij draait hier, maar die knie, hij slipt in die motorbikejaars. Op die grond was. Hij zei, maar ga niet rijden dan. Maar onder die berg is een hek. Daar waar je in die laagte gaan. Maar hij denkt, die hek al voor 15 jaar op die kiesjeblaar groeien als zo. Hij hoeft niet te worren om een hekje. Hij moet net die bicycle in die pad op. Maar heel aan die safety belt aan. Zo, hij is veilig. Hij zei, maar toen hij laatste rijden, dat hij strijd vat, toen je nou in de kaas kreeg om op te kijken. Toen zien die hekkers toe. Hij zei, niet waarom afgooien van die bicycle af, maar die safety belt zei, tom net af. Hij springt als dat. Hij springt als dat. Hij zei, maar hij maakt mijn oor toe, toen we naar die hek toe gaan. Maar hij bicycle houdt en hij hek vast. Hij zei, ik kan hij bicycle eens boren, hij kan eens boren, gat onder kop en nek onder lijf en die kan hij zei, stof draai. Hij zei, doe ik opstaan, dus zet ik nog zo boven op die bicycle.
Was daar nie nog hakelstorie? Ja, dat was die Ek weet die ouens word woedend beteken ja. Ja. Kyk vir 'n ou wat self gehakel het, is dit aanvaarbaar. Nee, hakelman word ik kwaad. Ja, maar het wordt dan nog een liefde vertellen. Ja. Ja, Nee, natuurlijk. maar dit was die suster. Sy kom toe die eerste keer in die Kaap. En sy het verskriklik gehakel. Nou elke keer as sy nou 'n mooi meisie sien, dan wil sy my nou wys. Dan sê sy kyk aan my mooi meisie. Dan sê ek waar, dan sê sy net te om die hoek. En ek het nou al moe geword vir hierdie ou storieetjie van elke keer net om die hoek. En eendag sê sy, hey, kyk, ek sê ek het klaar gesien. Sy sê maar hoe kom het jy daar getrap. Je weet, die oude man en die oude tannie boer hier, maar ver van die dorp af. Ver. Maar dat is vroege jaren, van die Joden nog. Van die Joden nog die winkels op die dorp gehad. Nou rijdt die oude man 1 keer in 'n maand met zijn donkeykar. Rijdt hij dorp toe met een lijstje. Waar die tannie nog om gegeven met die goed wat hij moet kopen bij die winkel. Dat is nou schoenpolies en tannenpasta en allerlei dan. Nou kijk hij parkt nou zomaar in die zon, maar het is warm wereld. Maar hij parkt in die zon met die donkeykar, want hij denkt maar, hij zal net zo in die of 2 keer, dan zal hij komen. Net voor je. Ja, maar nou ken je hem als voor een kroeg, man. Nou zit hij daar en hij is nou lekker gezellig en dan kan je lekker en dan kan je lekker en al meer en al meer. En toen hij nou die eerste keer gaan om te lopen relief. Toen is het nou al zo 2,5 uur wat hij nou in die kroeg is, of 2 uur. Nou gaan ze niet daar naar die toilet toe niet, dan gaan buitenkant toe. En daar is zo'n vet plantje, tuin daar buiten, zo'n rotsteentje. Die ook goedjes zo, maar dan blijven die ook nattigheidje wat dan krijg je maar daar komt staan. Maar toen hij nou uitstapt, maar hij gaat staan nou daar bij die Alwijn. Om hemzelf te relief. Toen hij nou zo staan had, toen keek je die donkies zo. Toen hang die donkies zo oren nou al zo van die zon staan. Toen keek hij zo, toen zei hij, mannen, jullie moeten lekker wees, jullie kan maar niet slaap wees, als er nog een verpad. Dan was er weer in. Dan was er weer een paar hakken. Maar kijk, die tweede keer lopen man alleen gauwer. Toen hij nog die tweede keer uitgaan. Toen staan die voorste donkies nog bij de knieën, nou staan die ook. Zie die donkies. Jullie moeten lekker wees. Als ik nou kom, dan wil ik ja. Nou is hij weer in. Nou, toen kun je nog zomaar door. Toen leer die donkies nog al in de deur. Nou kom je uit, nou sikkel je op die kar op. Dat valt nou lang, je weet zo, man sikkel maar lang. En toen je nou zit, toen hij nou die leesels bij elkaar had. Toen keek je nou weer zo die donkies. Toen dacht je maar, hoe die donkies zijn nou zo klein? Lijken nou zo'n bonsai-donkietjes. Hij zei, blijf maar. Gilbert? Hoe dan? Wij zijn ook boer, jullie. Ben je daar zat? Luister op, dan is... Hulle het met dit van die Jode gepraat. Maar dit laat my nou dink aan AB wat hy het een van hierdie kameras gekoop, nie die Instamatic nie, maar die mense dink Polaroid wat die ontwikkel die onmiddellik die foto. Onmiddellik die foto. En hy het toe een van die goed gekoop en Rachel gaan toe bad. En terwyl sy so stap en hy sê vir haar, Rachel, drop daar die towel. Sy sê nog nooit nie. Hy sê, drop daar die towel. Sy sê, nou wat gaat jy maak? Hy sê, ek gaan neem van jou 'n foto. Sy sê, foto? Nou, sy drop toe die towel, hy neem toe die foto. En 1 minuut later, hy kyk die foto. Sy sê, Abby, wat jy gaat maak met daardie foto? Hy sê, ag Rachel, hy sê, ons is so lang getrouwd, hy sê, 20 jaar lang, ek het jou so lief, ek gaat heeltyd raad die foto by my hart. Maar toe gaat ek pad. En sy vat die camera. Sy sê, Abby, sy sê, drop daar die towel, hy sê, nog nooit nie. Sy sê, Abby, drop daar die towel. Hy drop die towel, sy neem die foto, 1 minuut later, sy sê, Rachel, wat jy gaat maak met daar die foto?
Ze zei, ach, Ebi, wat kan ik maken? Net een enlargement. Je kent nou storie van hierdie ou. Hy kom in die kroeg ingestap, hy sê vir die kroegman, hy sê, luister kroegman, ek wil jou nou 'n wetenskap hier aangaan hierso. Ek sal jou nou 'n triek wys, 'n kroegtriekie en dan gee jy my drankie. Jy weet, ek kom nou net die tronk uit, daar's nie geld nie. Hy sê vir hom, luister, voetsek, uit is jy. Ek ken alle kroegtrieks, moenie my stories vertel. Hy sê, luister nou maar, ek sê mos nou, ek gaan jou wetenskap aan. Ek wys jou 'n triek wat jy nog nie gesien het nie. En as jy nog nie 'n ding gesien het nie, dan betaal jy. Mos fair nou. Kom maar dan. Sure. Sien jy oké? Hy sê, wat sê jy doen? Hy sê, ek sal my oor byt. Hy sê, ag nee man, hoe jy nou jou oor byt? Hy sê, kyk, jy het mos niks om te verloor nie. Sit net die bottel hier so neer, dan wys ek jou. Ou sit die bottel daar neer, hy haal sy vasstande uit, hy byt sy oor, die kroegman sê, shit. En dan sit die ou daar rustig, hy drink die hele bottel whisky uit, toe hy klaar is, hy sê, luister, waarvan? Ek sê nou nog 'n triek wys, vir nog 'n bottel whisky, oké. Hy sê, ag nee man, nou wat is die triek nog? Hy sê, ek sal my oog byt. Hy sê, wat? Sonder om jou tande uit te haal? Hy sê, sonder om my tande uit te haal. Hy sê, nou maar, oké, wys my. Ou haal sy glas oog uit, het byt hom. Hy sê, shit, nee man. Maar hy sit die bottel daar neer, en dan sit die ou die tweede bottel klaar. Hy sê, luister, hy sê, kroegman, ek sê vir nou nog 1 bottel byt. Ek sê hier op hierdie kroeg toe man klim, en dan sal ek my fly oopsleep en jou pap nat piepie en Jezus sê dit jy agterkom nie. Hy sê, ag nee man, hoe wil jy dit nou doen? Hy sê, jy het mos nou niks om te verloor, hy sit die bottel die so deur. Hy sit die bottel daar neer, hy klim op die toonbank, sleep die fly oop, maak jou pap. Hy sê, luister, ek kom uit agter. Hy sê, ja, maar jy weet dat er ook nie verwag, ek nou al die wetenskappe wen, hè. Jy nog 'n bicycle story? Ja, klaar man. Ek wil nou heeltemal 'n ander bicycle story vertel. Jy weet, hierdie man van die Karoo, hy gaan werk in die Kaap. Nou kry hy werk by die monastery. Hy sê, nou is van 'n snaakse besigheid, jy weet, hy vind die chapels uit. Er is so 'n paar chapels daar wat hulle nou uitpreek. Hy sit die aan daar voor die ding, hy sit 2 dae voor my pil, sê hier kom die 2 oude priesters nou uit wat nog gepreek het. Hy sê, maar nou praat hulle maar so as hulle preek. En hy hoor, maar hierdie man is nog carried away van die preek hier binne, jy weet. Nou sê die een, naan broer Andrew, gaan het vanaan. Nee, broer George, baie sleg, iemand het my bicycle gesteel. Hy sê, maar broer Andrew, as jy vanaan die diens hou, en jy lees wel die wet voor. En jy kom maar by die een van jy mag nie steel nie, dan moet jy by 'n klem nou bly. Okay. Hey, die ouetjie van die Karoo sê vir my, hy wil dat vir niks missie. Die answer weer, hy kom maar weer uit. Hy sê, nou sal al so oktaaf hoor. Want hulle is nou lekker gepreek die aan. Die kom maar weer, die sê, naan broer Andrew, gaan het vanaan. Nee, broer George, 100% ek het my bicycle gekry. Hy sê, die ek val die wet voorhou. Toe kom ek by die een van jy mag nie echt breek nie. Toe onthou ek wat ek my bicycle verkeer. Ja, jy weet. Nee, maar Tola, maar jy sien. Hierdie, kijk, ons het mos ook ons politieke figure gehad, jy sien. En op hierdie stadium wil ek net vir Dr. Hertzog sê. Dat Suid-Afrika nie kan stap maak op mense wat agterlangs praat nie. En nou sal hy vir my vra waarom ek hierdie stelling maak. En ek sal vir hy sê ek het hier geloop. En ek het daar geloop. Maar ek het nergens in die hele Suid-Afrika iets gesien
wat hierdie mense tot voordeel van die Afrikaner gedoen het nie. And to the English-speaking people, especially to the young ones, I just want to say that we are in South Africa. We're a great nation, and we want to stay that alike. Dr. Piet Koornhof. Ek het my departement het besluit dat ons op die volgende departementele vergadering een departementele besluit zal nemen hoe ze werken. Me and my department have decided that we discuss this issue of Siwere on our next meeting. Thank you. Heel wat later staan daar een man in die West-Transvaal op. Tollerin met je zak. Staan daar een man in die West-Transvaal op en besluit om te vechten voor die Afrikanerzaak. Meneer Eugene Terblanche. Als een doornboom en die Karoo staan en verdor, dan vrek hy nie. Hy druk net sy immer voortstuwende penwortel deur die aarde, na die water, onder die aarde, maar hy buster nie met 'n cactus nie. Maar praat bietjie soos daai karakter in bewerk. Zoals de Jood. Zoals de Jood, ja. Ja. Toch even, hè? O ja, die Jood het sy buurman bel hem op eendag. Hy sê, luister Hebe, het is jou buurman wat praat. Hy sê, ek kan so hoor. Hy sê, luister, sê net vir my een ding. Wat gaat aan met jou kat? Hy sê, wat begaan aan met my kat? Hy sê, hy loop hier honderd deur die pyp, hy is honderd deur die heining, hy steel die blokflits op, hy is oor die stoep, ander kant af, hy is oor die dak, hy is hier uit, hy is weer op en hy is weer ander kant toe, en hy is by die ander blokflits. Wat gaat aan met jou kat? Hy sê, moet nie worry nie. Hy sê, net vanoggend het gehad 'n ligte operationkie. Hy hardloop net rond om te kanselleer al sy engagements. So, weet je, het lijkt me was het de internationale aan, dus kan ons naar Joodse story gaan. A.B. Cohen the tailor is fast asleep one night, 3 o'clock in the morning, the telephone rings. He answers the telephone, hello? It's A.B. Cohen the tailor speaking. The voice at the other end says, is that A.B. Cohen the tailor who has made my clothes for 30 years? He said, I don't know who am I speaking to. He says, this is your good friend, 30 years standing, Saul Rabinovich speaking. He says, yes, Solly, it's me. Why you phone me 3 o'clock in the morning, please? He said, I'm phoning to tell you I'm in bed with your daughter, Rachel. He says, do me a favor. She's 27 years old. If she wants to do those kinds of things with a schmuck like you, I don't mind. He says, no, the reason I'm phoning you, Abby, is to tell you in 30 years, this is the first thing you ever made me what fits. Waar was er nog met de boerenstory hierbij? Je weet toen Jan van Riebeek in die Kaap gekomen had? Ja. Toen was die gammat Hoeka hier zo. Die Kaapse tweeling was Hoeka hier zo. En die ene tweeling had uitgevoerd en zei, hulle was klaar in die Kaap toen Jan van Riebeek hier al kwam. Hij zei, mijn opa Grootje, hij was herrie, die strandloper. Hij zei, mijn opa had gereden moeilijke dag in die Kaap voor Jan van Riebeekse komst. Hij zei, die stoeltjes was gepakt onder die Dunkin' Dogs tot boven de Waaldrijf. En daar was popcornsteens en ijscreamsteens en baren. Hij zei, dat was speedcourse waar die verkeer gehandeld. En Simon van der Stel, hij was die master of ceremonies. Hij zei, je hebt nou al die gasten daar gezet. Daar was nou geweest Cecil John Road. Lady Anne. Paul Creer, Lady Di, Elton John. Elvis Presley, al die varken daar gezet. Hij zei, toen keek Java Ribi, en toen keek Simon van der Stel zo deed zijn bierborrel zo oor die zee. Toen zei hij, daar komen we nou, die regen en die tegen en die Titanic. Hij zei, je komt hier die 3 sketjes en dan maken ze een paar Robben Essen daar om Robben Eiland en Mandela Eiland hebben die veeltijd. Hij zei, hij schreef hier komt stop, toen hang hij alleen Maria Sahara, maar opgenikt man. Als je een poet had, heb je de Canarische eilanden opgeraakt.
Sien hy mense stap af, hy sê maar, Lady Maria se bek is gebarst van die skeelbuik. Sy kan nie praat of lag hy aan bloei haar bek, man. Hy sê maar, hy Java Ribik stap op. Maar die mense klop aan en die vlaggetjies waai, man. En die vrouw is gehaal, die man uit die bar uit in die kennisvriend popcorn. Hy sê maar, hy Java Ribik stap op. My vat hy my. My maak een speech. Hy het lekker predikante gehad. Hy sê maar, toe hy daar klaar gepraat en toe vat my opa grootjie sê, Harry, vir hulle met theekoets, stel hem ons toe. Sê, daar het nou papagaaie geskiet, en om tas gesyp, en in de waas het hy gekyk. Hy sê, toe nou dik gesyp is, toe skiet my pa met hulle hier af. O, sê Harry, skiet hy met die makkel aan die blom, kyk, want die dronkmees wil altijd rei, man. Hy sê, toe daar vanaf terugkom, toe koppel hulle op, kamies kroon vir hulle by Adriaan Nieuw, toe kom kiebisse. Hy sê, met die geld het Simon van der Stel afgetree, dat hy vandag nog ook ons kan tjab bly. Met sy rolle as die pa Hendrik en ook nie Snork nie en Frik, oftewel Frikadel en Vetkoekpaleis, het Jacques du Plessis een van die bekendste en mees geliefde gesigte in die televisiebedryf geword. Die akteur, komediant en vervaardiger is verlede week oorlede en Mandy het van sy kollegas, vriende en geliefdes gevra om hulde te bring aan hom. My herinnering aan jou sal ek altyd vashou. Die geliefde akteur, komediant en vervaardiger Jacques du Plessis het op die ouderdom van 62 sy stryd teen kanker verloor. Hy word oorleef deur sy seun WNF, sy dogter Bernice en sy ewe bekende vrou, die aktrise Magda van Biljon, met wie hy 37 jaar getroud was. Hy is op die aand van 16 Junie by sy huis in Pretoria in sy slaap oorlede. Ons het eintlik beplan om die lang naweek vir hom bietjie weg te neem, want ek dink hy was naderhand so moeg vir die 4 mure na sy geliefde Bosveld toe. En dis waar ons hom gister saam met my maale onder die boekenhoutboom weggelê het. Jacques du Plessis het oor die afgelope 4 dekades 'n huishoudelike naam geword met die rolle wat hy op die silverdoek, televisie en in teaterproduksies vertolk het. My hoogtepunt van die hoogtepunte. Ja, nee, dit is moeilik, want alles is vir my so lekker. Kyk, hy het altyd gesê hy sal nooit in sy lewe aftree nie, want hy wil eintlik optree. En hy het ook altyd gewens en vir my gesê, hy wil sommer so in die loop gaan. Die mense na aan Jacques sal die herinnering aan hom vir altyd koester. Hey, Petgat! Billy, jy kan bly wees ek is in so goeie moed, anders was jy nou 'n gips. As mens, hierdie ou wat geen airs en graces het nie, jy weet presies waar jy met hom staan. Vir my was hy soos 'n groot ou pandabeer, soos 'n ou boet. Hy was nooit 'n superstar nie. Hy was 'n superstar, maar hy het nooit te kere gegaan soos 'n superstar nie. Sit op jou plek, maak vas jou gordel en shut up. Toe ons Ork nie Snork nie gedoen het, het hy regtig ook soos 'n pa-figuur gevoel in daai huis. As hy sak so aanloop, dan wil jy net sê, how's it, pa? He was just an amazing person. En ek sê dit nie net omdat hy nou al dood is nie. Ek sê dit, ek het dit gesê toe hy gelewe het ook. Hy was nog besig met die verhoogproduksie Stoepstorie saam met Ollie Viljoen, toe hy 3 maande gelede met emfyseem en longkanker gediagnoseer is. Nadat hy behandeling en chemoterapie ontvang het, het hy na sy hospitalisasie verkies om tuis versorg te word. My broer, Pieter de Kok, wat ons huisdokter is vir al die jare, het natuurlik maar gemaan met die ophou rook en die dinge wat die manne nie altyd mooi wil luister nie. En toe hy het natuurlik opgehou rook en dies meer synde en ten spyt, ek weet dit klink so paradoks, was hierdie 3 maande vanaf hy gediagnoseer het, seker die kosbaarste tyd in ons lewe. Ons het bietjie gelag en bietjie gehuil, bietjie gebid, bietjie gesuurstof, bietjie gealles. En toe het ek net vir die kinders op die bed laat sit en gesê, weet julle, ons maak te veel van hierdie lewe. Ons sê dan elke Sondag, ons glo in die opstanding en ewige lewe.
En nou moet ons dit leef. Die wind wat waai oor Narugas, is 'n suidewind, my klein kandaas. Die mens wat Zak was, sal altyd in sy familie se geheue bly voortleef. My definisie van begenadiging is as jy in een pakkie jou geesgenoot, jou sielsgenoot, jou vernoot, jou eggenoot, jou inwonende regisseur en kritikus en nog jou sielkundige en jou liefie, alles in een pakkie in jou arms kan hou. How much is that dog in the window? I do hope that dog is for sale. Zak, wat in Lichtenburg groot geword het, het na skool 'n dramagraad aan die Universiteit van Pretoria verwerf en soos baie akteurs van vroeër jare by Truk, die Streekskunsteraad aangesluit. Met die koms van televisie in 1976 was die Kassie sy voorland. Hy en Magda het juis op universiteit as dramastudente ontmoet en mekaar ondersteun in hul onderskeie loopbane. Ons het nooit in mekaar se pad of in mekaar se lig kom staan nie. En ek het altyd geweet, as hy vir my kritiek gee, is dit positief, opbouend en kon ek maar luister vir my regisseur. Ja, dis samewerking. Die drama is 'n kollaboratiewe kuns. Ek sal nooit vergeet, dit was vir ons 'n groot voorreg geweest. Adam Small wat vir ons die eerste keer vir blankes toestemming gegee het om Kanaiko huis toe te doen. Die musiek was vir my so fantasties. Daai liedjies, daai Kaapse liedjies. En die wonder lê die eier bo in die boom. Gams is die knop deur, gams is hy deur. En jy weet sy ernstige werk wat hy gedoen het, wat mense partykeer nie op die verhoog eintlik altyd meer so goed onthou soos sy filmwerk nie, was eintlik wat my betref sy beste werk. Die rolle wat hy oor die afgelope 40 jaar vertolk het meestal 'n glimlag op mense se gesigte gelaat. Ek is 'n slagoffer van the redistribution of jobs. Nou gaan ek vir myself werk skep. Ek het nou gelees wat mense sê van Zak, wat hulle sê jy het uit sy woorde baie goed geken en so. En ek onthou nie daai Zak nie. Hy was baie goed om sy woorde op te maak. Partykeer as hy geflaf het, sy lyn wat hy daarmee dan opgekom het was eintlik snaakser as die lyn wat Willie geskryf het, sorry Willie. Zak was baie onderskat as 'n akteur, omdat hy alles so natuurlik laat lyk het. Om komedie te kan speel is nie maklik nie. As ons hier gaan saamwerk, moet ons soos 'n span saamwerk. Dieselfde span. Ek praat van hy stupid jersey wat jy aan het. Ek haat daai kleur. Die een ding waarvoor hy beslis onthou sal word, is sy groot liefde vir die blou bulle. Nou raak ek opgewonde. Kyk, dis die enigste ding wat ek ooit kan sê Zak onredelik oor sal wees. Moet net nie iets sê van die blou bulle nie. Hulle kan niks verkeerd doen nie. En ek het ook net hom so gepes, want ek het gemaak dat hy 'n leeu ondersteuner is. Ek sou mos heeltyd aangaan oor die Lions en as hy praat van die blou bulle dan moes hy so spoeg elke keer van die blou bulle. En dan as hy daai woorde moet sê, jy kan sien hy wil amper 'n kat skiet. Maar toe het ons dit alles reggestel in Vetkoekpaleis en gemaak dat hy die ondersteuner was. Hy was baie bly daaroor. Ek weet jy was ook vurige gevegte oor rugby in hierdie huis. Hy en my ma is die leeuetjies en ek en pa is die bulle. Sy dogter Bernice het op die ouderdom van 10 saam met Zak en Ortnie Snortnie gespeel. Vandag beskou sy dit as baie spesiaal. Nou weer die bed gebreek. Nee. Mamma het gesê ons mag nie meer die deur oopmaak nie. Te veel skelms en aanranders. Op daai stadium het mense nou nie besef wat 'n heerlike voorreg dit is nie, want dit is net my pa. Regtig, my pa se middelpunt van sy lewe was sy gesin. Kinders is die lekkerste goed en dis die moeilikste goed. Want daar's nooit plek vir selfsug as jy kinders het nie, want snaaks genoeg dink jy altyd eers aan jou kinders. My kinders noem hom die groot gryse en hy's net my liefie, my sakkeman. Wat sal jy altyd van hom onthou? Toe hy verlede week vir my seksie mooiste vrou in die wêreld. Toe weet ek wat liefde is. Behalwe vir die vermaaklikheidsbedrywe waar ons vir Zak so goed leer ken het, het hy ook sy merk op verskeie ander gebiede gemaak. Hy was 'n integrale speler gewees met die privatisering van ons vorige laerskool Jan Silje en Help Mekaar waar ons alhoop hoërskool was. Ek dink sy liefde vir opvoeding kan 'n ou nooit ondergeskik stel nie. En sy liefde vir Afrikaans natuurlik was
sonder perke. Hy kon baie goed Engels praat, maar hy het dit vir my, want hy was so lief vir Afrikaans, hy het gesê, dis die taal waarin hy droom, en hy is lief vir dit. Ek sal sê nou maar opgewonde raak oor iets, dan sê ek, yes, dit was amazing. Dan sê hy, hoorie, ek het net gehoor, amazing, beteken dit dieselfde as wonderlik? Ek is nie dik van lag nie. Zak los 'n groot leemte in die vermaaklikheidsbedryf, maar sal altyd bly voortleef in die werk wat hy agterlaat. Cheers. Cheers my ou broer. Zak sal kan deel word van Afrikaana, maar hy gaan beslis gemis word. Daar's een ding wat ek wel weet, en dit is dat ou Zak en ou Tolla die hele hemel laat skaterlag op hierdie oomblik. Wat 'n mooie herinnerings. Ons dank aan almal wat in hierdie hartseer tyd ingestem het om deel te neem aan die program. Die familie en vriende het gister op 'n privaat diens in die Bosveld van Zak afskeid geneem en daar was vandag 'n ware diens in Pretoria.